Jy moet soet by die huis bly wanneer ek gaan reisies hardloop, hoor Matewisie. Ek kan jou nie saamvat na die sports toe nie, hulle sal op jou trap. Hallo Heksie, wat so mooi skoene het jy aan? Hallo Blom, dis my tekkies vir die sports. Dis nie sports die Heksie, net sê sport by eenkoms, hoor. O, maar hoekom het jy sulke skoene aan? Dis om vinniger te hardloop Blom. Vandag wil ek ook 'n prys wen. Ek het nog nooit gewen. Kom Heksie, ons moet loop, anders is ons laat vir die sport by eenkom. Wat so groot sy skoene het jy aan? Dis my skoene vir wanneer ek hardloop kwyt. Ek hoop hulle help jou. Wat jy nog altyd laaste gekom. Daar's die koning. Ruiters! Ruiters! Stilte asseblief. Daar's die koning. Kabouters, ek is bly om julle almal by ons jaarlikse sportbijeenkomst te sien. Maar voordat ons met die verrigtinge begin, wil ek net sê dat my beste diamantring weg is. Hoi, dis beskruik! Hoi, Heksie, die koning se beste diamantring. Ek het niemand by die paleis gesien nie. Dit het gisteraand uit my paleis verdwyn. En die kabouter wat dit vir my terugbring, kry 'n groot present. Hy sê nou 'n gifappeltjie het dit gesteel. 'N Gifappeltjie sou mos nie sommer so in die paleis inkom nie. Ek dink ook nie so nie, kwaadjie. Maar julle moet maar julle oë oop hou. O God, jy majesteit. Nou toe, nou toe. Laat die reisies begin. Ja, ja, die wat wil deelneem aan die 103 reisies moet na die wegspringplek toe kom. Kom, kom Blommie, ons gaan hol saam. Is julle nou almal gereed? Ek is al lank al reg, kwaantjie. Ja, ons is reg. Ek is gereed. Nou goed, nou goed. Ek sal tot by 3 tel. So, 1, 2, 3. En as ek sê 3, spring julle weg. Goed. Ja, goed. Is reg, goed. 1, 2. Weg is ek. Heksie, kom terug, jy het te gauw gehad. Jy tel te starig, kwaantjie, ek kan nie die hele dag staan en wacht nie. Kom, staan weer hier, Heksie. Kom, Heks. Ja, kom, Heks. Ja, en die keer wacht jy tot ek 3 getel het. Goed, is allemaal nou gereed? Ja, ons is gereed, ja, ons is gereed. 1, 2, 3. Hardloop, Heksie! Hardloop, hardloop! Op het eind, Heksie! Heksie! Kijk! Ai, jylle moet daarom kyk waar jylle hardloop. Wat is hier aan die gang? Heksie het sommer skielik gaan sit en toe val ons oor haar. Maar ek het miskien help as my tekkie riem los gaan, hè? Ja, Heksie, maar mens gaan sit hier sommer so in die middel van die reesies. Ja, nee, mens sit met die My ouma Lefinia het gesê, mens loop nie met los skoenrieme nie. A reesiesbaan is nie die plek om skoenveters vast te maak nie. Lefinia is gediskwalificeer vir die rest van die dag. Wat is dit? Ek weet nie van groot woorde nie. Dat beteken jy mag nie meer hardloop nie, Heksie? Sies, jylle dink jylle snaaks. Toe, Heksie, gaan sit daar een kant. Ons gaan voort met die verrigtinge. Wanneer kom die donkie reesies daar? Ons gaan daar die donkie Heksie, wil jy kom saamry in die donkie reesies? Hulle sal nie vir my 'n donkie gee nie. Hulle sal, Heksie. Jy het nou lank genoeg een kant gesit. Toe wil jy kom. Ja, ek wil Blom. Kom, daar staan jou donkie al. Toe, Heksie, opskit, kom ry jy bietjie. Ek kom, ou kwaaikie. Heksie, gaan aan die donkie reesies deur. Daar sal sy niemand laat val nie. Kijk, ons sal sy.
julle die hele dag al snaak en nou gee julle nog vir my 'n donkie wat nie 'n kop aan die kant het nie. Ai, Heksie, jy sit agterste voor op die donkie. Sy kop is ander kant. Draai om, Heksie, ek sal jou help. Ja, dood, ek sal die donkie vashou. Meester, sy red hy. Sla op die vijfspoorsat. Kyk sy mooi oortjies. Heksie, moet nie aan sy ore trek nie. Kyk daar. My donkie hond. Kier hom. Help daar, iemand. Hou vas, Heksie. Kier my donkie. Hy gaan nou die boot weer aan. Opvas, Heksie, opvas. Versuchtig, Lefinia. Bring 'n leer, bring 'n leer. Ek is nie 'n voeltjie nie. Ons kom, Heksie. Ai, ek het die koning se ring gekry. Ek het die koning se ring gekry. Die koning se ring. Die koning se ring. Baie dankie, Lefinia. Die kraai het natuurlik my ring gesteel en dit in sy nes gesit. Ek dink jy is baie slim. Ag, dit was sommer niks, koning Rose ring. Soos 'n kraal. As beloning sal ek vir jou 'n paar splinter nuwe spykerskoene gee. Ai, dankie koning. Ek sal bly wees want my ouers se spykertjies het 'n bietjie uitgeval toe ek die gras gehark het. Wat? Jy gaan tog nie jou tuin met die skoene hark nie? Ja, koning sien die spykers. Ag, Heksie maak sommer 'n grapie, majesteit. Kom, Heksie, die regte donkie reusies gaan nou begin. Goed, Blom. Ek kom net nou my skoentjies haal, koning majesteit, net wanneer die sports verby is.